As jy weet waar die riviere op sy vinnigste en op sy stadigste vloei, as jy die snelheid van riviere ken, dan kan jy baie dinge in verband met riviere aflei. Sommige verskriklik baie, deur net te weet waar vloei jy vinnig en waar vloei jy stadig. En jy gaan nou sien dat soos ons aangaan, gaan hierdie snelhede 'n baie belangrike rol by die vorming van verskillende landforme ook speel. Nou, kom ons kyk eerstens, wat is 'n lengteprofiel en wat is 'n dwarsprofiel? Nou goed, hier het ons nou 'n lengteprofiel van 'n rivier. Nou wil ek jy moet mooi kyk na die definisie hierso. Die lengteprofiel is die sy-aansig van 'n rivier vanaf die oorsprong tot by die mond. Kom ons kyk gou. Hier is die oorsprong. Met ander woorde, daar in die berg, ons het al reeds na hom gekyk. Wat kry ons daar? Dit is styl. Hy vloei vinnig. Sien jy nou wat gebeur daarso? Omdat hy vinnig vloei, baie turbulensie. Dit sê jy in die oorsprong kry. Maar as jy hier by die mond kom, is dit gelyk, vloei stadig en min turbulensie. So dit is nou ons lengteprofiel. Dit is die sy-aansig van 'n rivier van oorsprong tot by die mond. Nou, matrieks net 'n paar 1 of 2 waarskuwings in verband met hierdie definisie. Hierdie was vir die jaar gevra. Definieer lengteprofiel. En baie van die ouens vir die jaar het 2 belangrike foute gemaak. Hulle het byvoorbeeld gesê, die lengteprofiel is die sy-aansig van 'n rivier. Jy gaan nie punte daar kry nie. Hulle het op ander ouens gesê, die lengteprofiel word geteken vanaf die oorsprong tot die mond. Dit is ook nie reg nie. Kom ons kyk net gou wat sê die korrekte definisie is. Jy moet beide insluit, dit is die sy-aansig van 'n rivier vanaf die oorsprong tot die mond. Ek hoop ons verstaan mekaar 100% hierso matrieks. Jy kan nie net sê dat die lengteprofiel is die sy-aansig van 'n rivier nie. Jy kan ook nie net sê dit is vanaf oorsprong tot mond nie. Dit is die sy-aansig van 'n rivier vanaf oorsprong tot by mond. Nou goed, kom ons kyk nou na die dwarsprofiel. Die dwarsprofiel is die vorm van die riviervallei van een bank na die ander bank. Met ander woorde, as jy byvoorbeeld by 'n rivier staan, en jy staan op die een bank en jou vriend staan aan die ander kant van die rivier, op die teenoorgestelde bank, en ons kon nou 'n profiel teken van daar waar jy staan, reg deur die rivier tot daar waar jou vriend staan, daai profiel sal dan die dwarsprofiel gewees het, né? Vanaf die een bank na die ander bank. Nou goed, nou wat's belangrik vir ons nou, matrieks, is dat ons moet weet, dat die lengteprofiel van 'n rivier word ingedeel in 3 dinge. Die booloop, die middelloop en die benedeloop. En wat belangrik is van hierdie storie, is dat jy, daar sê, nou wat belangrik is van hierdie hele storie, is dat jy die kenmerke van elkeen van hierdie goed binne in hierdie verskillende lope, die booloop, die middelloop en die benedeloop moet ken. Nou goed, kom ons speel net gou vir julle 'n kort video van hierdie kenmerke. The course of a river comprises of 3 distinct parts. First is the upper or the mountain course where the river originates. Here, the velocity of the water is faster due to the steep gradient. The floor of the valley is narrow and the valleys are V-shaped. Second is the middle or the valley course where floors are wider and the sides of the valley are more gently sloping. Here, the velocity of the river is slower than the upper stage. Meanders are typical landforms found in this stage of the river. The third part of the river is the lower course, which has a gentle slope and is almost flat. The river channel is usually at its widest and deepest here, because the amount of water flowing within the river is at its greatest. Nou goed matrieks, ek hoop jy het opgelet na die pragtige delta wat ook hier gevorm word, hier in die benedeloop van hierdie rivier. Nou goed, kom ons kyk net gou na wat was nou alles in hierdie videoetjie bespreek. Kom ons kyk net gou. Hulle het gepraat daarsom van die booloop, die middelloop en die benedeloop. En wat belangrik is van hierdie storie is die volgende. Ek som nou net op wat op die video gesê was. Die booloop, dit is baie styl, dit vloei vinnig. Sien julle, hier begin ons alweer met die snelheid van die rivier. En omdat dit vinnig vloei, kry jy afwaartse erosie. En in die booloop kry ons die volgende landforme, die watervalle, die klowe en die stroomversnellings. En wanneer jy 'n dwarsprofiel teken, dan gaan dit so lyk.
kyk net nou na hierdie nou opening, die nou viervormige vallei wat ons nou hier kry. Onthou, jy staan aan die een kant en jou vriend staan aan die ander kant. Hoekom lyk hy so diep hierso? As gevolg van die afwaartse erosie wat ons nou hier kry. Ek wil hê jy moet mooi kyk na hoe begin spoed 'n rol speel hierso. In die middelloop, kom ons kyk gou, wat gebeur in die middelloop? Hy word geleidelik. Hoekom word hy geleidelik? Want die rivier kom nou uit die berg uit en hy kom nou op die vallei, né? En onmiddellik gaan jy kry, omdat dit geleideliker is, gaan dit stadiger vloei. En dan kry jy jou sywaartse erosie. Die berg het die rivier die hele tyd so vasgehou die hele tyd, en wanneer hy op die vallei kom, nou kan hy sywaarts erodeer. En wat dan gebeur, kyk net gou hierso, vergelyk nou hierdie dwarsprofiel met daai enetjie daarso. Omdat hy sywaarts geërodeer, sien jy, daar is dit sywaarts, né? Hier is afwaartse erosie, dis hoekom dit dieper is hierso, nouer en dieper. Maar hier kry hy word weier en weier en weier, juis as gevolg van jou sywaartse erosie wat jy daar kry, né? Moet mooi oplet die verband tussen die lengte en die dwarsprofiel wat ons hier het. En ons kry meanders en uitlopers. Dit is die landvorme wat ons nou daar kry. Meanders is natuurlik hierdie wat ons nou hier die rivierkronkels, né? Wanneer jy benede loop kom, dan is dit heeltemal gelyk. En wat dan gebeur is, vloei baie stadig. Nou kyk weer eens spoed. En dan, omdat hy stadig vloei, kan hierdie materiaal wat die rivier dra, kan nie meer deur die rivier gedra word. En wat gebeur nou? Hy plaas hom neer daar. Deposisie van daar plaas. En wat kry ons nou? Hier, kyk hoe lyk my dwarsprofiel nou. Nog weier. En die gevolg is dat hier kry ons hoefystermere, meanders, morasse, vlegstromes, deltas en sandbanke. Dit is wat ons kry nou hier in ons lengteprofiel. En ons vergelyk hom ook met ons dwarsprofiel hierso. Nou matrieks, kom ons kyk net gou as ons hierdie goed alles saamvat. Hoe lyk hierdie storie? En weer eens, onthou ek het vir julle vereffend het ek vir julle gewys hoe om jou stroompatrone op te som. Hier, as jy hier 'n opsomming maak hiervan, van lengte en dwarsprofiele, kan ek jou waarborg dat jy weet feitelik 100% van alles wat aangaan hierso. Nou, kom ons kyk gou. Onthou hier is ons loope, ons booloop, ons middelloop en die benedeloop. Daar is 'n dwarsprofiel, kyk onthou julle vir hom, right? En 'n bietjie weier, reg, sywaartse erosie en die benedeloop. Goed, kyk hierso, styl, vloei vinnig, vloei stadiger, vloei baie stadig. Sien julle hoe kan ons dit vergelyk met mekaar, né? Afwaartse erosie, sywaartse erosie en in die benedeloop kry ons afsetting, né? En dan moet jy ook weet die landvorme wat daar gevorm word, hier in die booloop watervalle en stroomverstellingsklowe, hier in die middelloop meanders en uitlopers, en die benedeloop sandbanke, morasse, vlegstrome en hoefystermere wat jy nou kan kry. Nou, wat nog baie belangrik is, kom ons kyk nog, wat belangrik is hierso mense, is dat jy presies moet kyk na hierdie storie, na die verband tussen al hierdie goedjies. Dit is baie belangrik dat jy dit moet kan doen. En jy kan dit op jou eie doen. Vat jou handboek, vat jou aantekeningboek, right? En dan gaan jy en jy deel hom op in hierdie 3 verskillende lope, jou booloop, jou binneloop en die benedeloop. Wat moet ek weet? Ek moet weet wat is die dwarsprofiel by elkeen, ek moet die kenmerke en die prosesse ken, en ek moet die landvorme ken. Kom ons kyk net gou baie vinnig weer hierna. Wat jy moet doen hierso, dit is hoe jy behoort te lyk, matrieks. En jy sal sien, as jy iets soos hierdie het, dan gaan jy kry, dat jy baie makliker uiteindelik jou studies hierdie gedeel kan studeer. Nou goed, weer eens gaan ons nou kyk na hoe lyk dit op topografiese kaarte. Dit is hoe die booloop lyk in 'n topografiese kaart. En nou wil ek jy moet sommer onmiddellik een baie belangrike ding sien. Kyk al die bruin wat hier is. Dit beteken dis in die berg. En wanneer jy kyk na die kontoure, dan sien jy die kontoure is naby mekaar. En wanneer die kontoure naby mekaar is, dis die goed wat alles deur jou kop moet gaan, hè? Die kontoure is naby mekaar. Met ander woorde, die helling is styl. Met ander woorde, hierdie riviere gaan vinnig vloei en daarom gaan ek afwaartse erosie kry. Matrieks, kan jy sien hoekom sê ek dat as jy weet hoe vinnig die rivier vloei, kan jy baie dinge al reeds aflei. Nou dit is hoe die booloop lyk. Kom ons kyk nou na die middelloop. Onmiddellik sien jy, hier's geen bruin nie. Min bruin. Hier is niks berge nie. Hy het nou reeds uit die berg uitgekom.
En kyk mooi hierna. Dan gaan jy sien dat hier is dit baie gelyk, die kontour is baie verder van mekaar af. Vergelyk hom net gou weer met die vorige enetjie. En onmiddellik sien jy dat hoe die kontoure daar lyk en jy vergelyk hom met hierdie, dan sien jy is 'n verskriklike groot verskil tussen die twee. Met ander woorde, hy is meer gelyk, hy gaan stadiger vloei en hy gaan sywaartse erosie gaan hier. Kyk net gou hoe breed is die rivier hierso. Hier die eerste rivier. Sien hoe breed is hy? En weer eens kom ons vergelyk hom net gou weer met die vorige ene. Hier sien ons dat die rivier is maar net 'n ou penstreepie in vergelyking met wat ons mos nou hier kry. Nou goed, so jou rivier is stadiger, sywaartse erosie en hier sien jy alreeds, hier begin hy effens te kronkel, met ander woorde, meanders word nou daar gevorm. Die laaste ene is die benedeloop en wanneer jy kyk na die benedeloop en is interessant as jy na hierdie kaart kyk, dan sien jy, dis nou van Velddrif, dan sien jy onmiddellik, hier's dan geen kontoure hier op die kaart nie, in hierdie gebied nie. Dit beteken dat hierdie hele gebied is gelyk en as jy mooi kan onthou, was dit die ding wat ons daar in die video ook vir jou gewys het. So hierdie hele gebied, soos julle sien, het ek hier oorgeskryf, dit is gelyk. Natuurlik is in sy benedeloop, want hier is die monding van die rivier, né? Hy mond hier by die see uit. En omdat jy kry dat die riviere baie stadig vloei, hier in die benedeloop, gaan jy baie sandbanke kry. Die rede daarvoor is, die riviere vloei stadig, die sand word gedeponeer en nou kry jy jou sandbanke en jy kan selfs jou sandbanke binne in jou rivier kry, wat dan gevlegde strome veroorsaak. Hier is 'n voorbeeld van 'n gevlegde stroom wat ons hier kry, né? En dan die meanders, omdat dit plat en breed is, die vloedvlakte wat ons hier kry, sien ons die vloedvlakte gelyk en breed, en nou kan die rivier lekker meander, en jy kry ook as gevolg van oorstromings, kry jy buiteoever moerasse, wat jy nou hier kry. Nou dit is hoe 'n mens jou benedeloop nou uiteindelik kan identifiseer. Nou, Matrix, ons het nou vir jou 'n baie belangrike dinge gedoen. Ons het eers vir jou 'n video gewys van die hele rivierproses, vanaf die oorsprong tot by die mond. Ons het deur die hele lengteprofiel gegaan, ons het gekyk na die 3 stadiums, die boeloop, die middelloop en die benedeloop. Ons het kyk na die kenmerke daarvan. Dit is baie belangrik dat jy die kenmerke, hoe kan ek die kenmerke, waarvoor moet ek dit leer? As ek mos moet weet wat die stroomsnelheid is, dan weet ek wat die kenmerke is, né? Soos ek vir jou gewys het, dit is baie maklik. En toe het ons vir jou gewys. Nou goed, dit is hoe dit op die topografiese kaart lyk, en jy moet dus ook jou stadium op jou topografiese kaart kan herken.